Goeienaand Suid-Afrika is maandag die 20ste en is 9 die aand in Suid-Afrika, tyd van hierdie berig. Ek is bietjie laat met 'n opvolg vir die Iran-oorlog en ek gaan ten toe aan die res van die week nie veel daaraan doen nie. Ek het hierdie week kerkkamp met die hoërskoolkinders van ons kerk. Ons is nou net hier by die see aangekom. So hulle is nou almal hier binne gou besig om goed te doen. Vir so 3:30 dan gaan ons net na die kampterrein toe ry. Maar intussen kan ek julle feedback gee. Op die oomblik staan die dodetal van die Amerikaanse soldate nou op 18. Hierdie naweek is daar 3 dood in 'n missielaanval in Jordan. En daai 3, hulle 2 bevestig en 1 is missing, maar daai 1 is oorlede. Hulle het al sy remains gekry in hy selfe missielstryk. En 'n 4de een is dood in Irak. Nou die ouetjie in Irak het hy werk by demolitions, bomopruiming. Hulle het 'n Iranse drone wat geval het, gaan onskadelik stel en die ding het pre-detonate toe hy nog aan hom gewerk het, so hy's ongelukkig oorlede. Dis die totaal oorlede aan die Amerikaanse kant sover vir die oorlog staan nou op 18. Net so oor die 430 beseer. Beserings, meeste is ligte beserings, maar enige besering met meld hulle aan. Meeste van hulle is terug op hulle poste. En dis die saak wat daar is. Intussen, laasnag het Amerika groot strikes gedoen in Iran en Iran het weer 1 of 2 missiele in die buurlande ingeskiet soos hulle maar doen. Ek sien hulle teiken nou die waterplekke daar so in Bahrain en Qatar, hulle desalination plants. Typies terrorisorganisasie. Al wat hulle ken, hulle kan doen is maar terrorisme. Het hierdie vermoë om direk die Amerikaanse weermag aan te vat, so hulle skiet maar in die buurlande in. Hulle sê nie, hulle skiet op Amerikaanse basis in die buurlande, maar die goed val nie daar nie. Val daar by siviele teikens. Dit wat deurkom, dit wat nie afgeskiet is nie. En ongelukkig het Iran nog toegang tot 'n paar missiele en drones wat in grotte weggesteek was. Hulle konvensionele weermag is almal gone, daar's nie 'n staande lugmag of 'n vloot nie, ook nie 'n staande army nie. Hulle het 'n army, in terme van mense wat in die populasie wegkruip. Maar hulle konvensionele weermag is gone. Die see, die vloot, hulle vloot share nou daai selfe seewater met die Amerikaanse vloot en die ander Arabiese vlootlande. Ons gebruik die boonste helfte van die water, hulle gebruik die onderste helfte van die water. Dis so ons die water share in die omgewing. Maar verder, dis maar al wat hulle doen. Skiet maar met retaliate. Hulle het nog nie weer op skepe in die Hormuz geskiet nie, want is nou weer min die skepe wat daar deurgaan, want hulle is bang iemand word op hulle geskiet. So jy gaan nou sien die olieprys gaan op. Ek sien hy sit nou weer by $82 'n barrel. Hy was tot by so 85 vandag. Daar nog nie terug by $120 nie. Waar hy was tydens die volskaalse oorlog nie. Maar intussen, soos vanaand weer, kyk maar mooi. Nie lank van nou af nie, seker so 2-3 ure vanaf, gaan daar weer massive strikes in Iran ingaan, van Amerika af. En het gaan net elke aand erger en erger raak. Hulle harder pound en harder pound. Hulle ekonomie is nou al besig om totaal sy gaai te sien. Hulle ekonomie, die weet kan sien, is hulle wisselkoers is nou heeltemal vervalle en hulle inflasie is baie hoog. So, maar soos ons wel vroeër soveel keer al gesê het, daai bloody regime het nie 'n saak met hulle populasie nie. Vir hulle is dit vir hulle eie survival. En nou kom daai gay Ayatollah vandag. Sorry, ek het 'n verkoue bietjie. Nou kom hy gay Ayatollah vandag en hy kom vertel, hy gaan ons kom direk met 'n groot volskaalse weermag aanval. Nou good luck, ou gay Ayatollah, bring jou beste. Ons sal vir jou wag daar so op die oop see en daar in Qatar en die ander lande. Kom. Ons sal vir jou wag, sien wat het jy.
Maar dis al vir vandag. As ek nog iets sien, sal ek miskien 'n boodskap maak, maar moenie verwag dat ek iets gaan sê vir die volgende 5 dae nie. Geniet die dag verder. Cheers.